Die groot ontbijt vier Nationale Moedertaaldag en daarom het ons het goed gedink om met een paar laerskoolleerders te gesels en uit te vind wat precies moedertaal is en dalk een paar idiome in te gooi. Kom ons begin hier. As ek vir jou moet vraag wat is moedertaal, sou jy dit kon antwoord? Nee. Enige een van julle wat graag wil help. As ek sê moedertaal, wat spring eerste in haar kop op? Kom ons begin by jou. Dis jou huistaal wat jy by die huis praat en soos Afrikaans. Soos Afrikaans, dit klink vir my na goeie en die taal wat jy die meeste praat. Taal wat jy die meeste praat, ek dink dit kan gaan nie, een waar jy met ander woorde die gemakkelijkste in is, okay? So kom ons toets julle algemene kennis wanneer dit by idiome en gesegdes kom, né? Kom ons probeer. So, wat beteken elke hond kry sy dag? Dit is wanneer soos elke ou het 'n goeie dag en dan party daar slegte dae soos met kriket. Een dag gaan jy uit op jou eerste baai en dan die ander dag staan die honde of jy soos. Hou jy van honde? Ek het nie enige maak soek geen, ek hou van honde. So mama, papa, ons hoop, jy het daar geluister, hy soek graag een hond vir sy verjaarsdag. Wat beteken dit om van 'n berg 'n molshoop te maak? Ek dink dit is om van iets groot iets kleins te maak. Soos as mens verjaar, dat mens nie eintlik iets daarvan maak. Wat is 'n agie? Ek weet wat so 'n skierige agie, maar ek weet nie of dit dieselfde ding is nie. Dit is 'n oppie wat stout is. As iemand die emmer skop. Is dit nie iemand wat se toon seer is nie? Is dit iemand doodgaan? Wat beteken dit as iemand se bloed blou is? Hulle kry koud? Hulle Dis as iemand 'n koning of 'n koningin is. Is 'n blou bal. Ek was al in Mr. Price sport te sien ek was 'n bal wat sê ons bloed is blou. So. Kom ons gaan aan na die volgende ene toe. Julle is nogal slim. Die koel is deur die kerk. As dit stil is. Almal is dit in die kerk. Hierdie mannetjie kyk baie nuus, baie nuus. Die kat is uit die sak. Nee. Die kat is uit die sak. Hy het uitgekom uit sy probleem uit. Ja. Uitgekom uit sy probleem uit. En kom ons gooi so laaste ene in net so vir ou laas. So ek vir julle sê, amper maar nog nie stamper. Soos as hy daar klaar is, maar nog nie klaar is. As jy amper by die doellijn is om 'n 3 te druk en jy moet nog iemand stamper. Dit is amper, maar jy is nog nie eintlik daar wat jy bereik. Enig iets wat, wil jy iets byvoeg? Jy kyk heeltyd so vir my, asof jy iets wil sê. So in die gees van Nationale Moedertaaldag, daar het jy dit uit die mond van 'n sygeling, of sygelinge sal ons dalk eerder sê. Dalk het ons 'n paar nuwe idiome betekenisse geleer, of dalk raak van ons dalk net heeltemal te oud, dat ons net nie weet waaroor dit gaan nie. Maar hier by my staan definitief 'n paar top onderskeidingskandidate.